Mientjie het eerlik in Selfbroom gekuier. Kyk, hierdie is nou my idee van vakansie. Sy wou daarom ook die water toets. Sal ek 'n swempie vat? Sy wou toe 'n paar van die locals ontmoet. Kan julle glo ek is 5 meter van 'n regte, egte, lewendige krokodil. Daar was ook kroonarende op haar staproete, maar toe raak dinge wild. Dis nou by die Wilde Weste Museum. 'N Wilde Weste Museum in KwaZulu-Natal. Hoekom? As jy die kuier mis, mis jy groot.